En het is hier een prachtige zin. En ik kan zien zoals je dat. Vrienden, daar die eerste paasfeest, daar die sondagmorgen, toe die berug verspreiding dat Jezus opgestaan het, toe die gelowiges mekaar so begin groet, die een sou sê, hy het opgestaan, en dan antwoord die ander, hy het waarlik opgestaan. So kom ons groet mekaar vanmorgen, so ek gaan sê, die eerste ene, en dan antwoord julle, hy het waarlik opgestaan. Hy het opgestaan. Is dit nie wonderlik nie? Dis ons hoop. Paulus sê, as Jesus nie opgestaan het nie, is ons geloof waardeloos. En is ons net so gevangen in die sonde, as die rest van die wereld. Maar nou, hy het opgestaan. As ons net kyk na ons afkondigings, ons kyk net so na ons tye, julle sal sien, vanmorgen het ons nou net die 9 uur dienst, daar is ook nie aandienst vanavond nie. Volgende sondag die gewone tye, 8 uur en 9 uur in die ochend, en dan die kategese daarna, en dan aandienst, en die sondag daarna, ook weer diezelfde. Ons speciale collecte, by die 9 uur dienst, word gebruik vir bybelverspreiding. So ons is, vraag ook julle bydra daarvoor. Dan eerskomende donderdag die 8e, begin ons weer met ons bybelskool, 9:30 in die ochend en 7 uur in die aand. So allemaal wat daarby betrokken is of nog betrokken wil raak, julle is baie welkom om by ons in te val. Ons doen het sommer hier in die saal, hier achter, so dis lekker ver in mekaar, ons kan goeie afstand handhaaf. Dan die verjaarsdag, vandag verjaar, Derek Skoeman, Daantjie Kalitz, Marika Norkee, Christopher van der Wat, Soemerie Lemmer, Johan Pretorius, Marcel Eberson, Zetske Smit en Leonie Odendal. Julle moet allemaal baie lekker verjaar en ek hoop julle word sommer wonderlik bederf vandag. En dan woensdag begin ons werkers toewijding weer, dis soos 'n biduurtjie vir ons werkers. So hulle begin om 8 uur die oggend woensdag en allemaal is welkom om hulle werkers te bring of om hulle hierheen te stuur. Hulle begin nou weer eerskomende woensdag. En dan wil ons ook net by ons voorbinding, julle klompie persone hier op die lys, julle sal dit sien, ek wil net 2 mense byvoeg. Die eerste is Phil en Jenny Stolz, dit is Jenny se sissie, is baie siek, sy het 'n groot operasie gehad hierdie week, en moet nog gaan vir verdere behandeling, so ons dink spesiaal aan haar, en aan Phil en Jenny, en dan ook aan Tannie Nita Elers, oom Ben se vrou, hulle bly daar in die aftree oor. Tannie Nita is weer hier in die hospitaal opgeneem en het gaan nie lekker met haar nie. So ons dink aan hulle 2 en ook hulle kinders. Hulle 1 dogter is in Ierland en dit is vir haar ook baie swaar omdat sy nie by haar mense kan wees nie. So ons dink spesiaal aan hulle en dan al die ander mense wat julle op die lysie gekry het, so op die afkondigings wat julle met WhatsApp ontvang. Kom ons bid net eers saam vir hierdie mense. Hemelse Vader, ons is so dankbaar dat ons na U toe kan kom, dat U ons toevlug is, ons veilige vesting. Wanneer dinge in die lewe skeefloop, Here, of dit nou is emosioneel of fisiese dinge soos besigheid of werk of goed wat skeefloop, of ons gesondheid, of ons in geestelike nood is, dit maak nie saak nie, met alles kan ons na U toe hardloop, en daarvoor eer ons U. U is ons rots, ons anker. Wanneer die storms van die lewe kom, dan staan U onbeweeglik vas, en niks kan U skud nie. En Here, wanneer ons te swak is, om langer vast te hou, dankie, dat U dan vir ons vasthou. Dankie dat U beloof, U sal ons nooit begewe en nooit verlaat nie.
Daarom bid ons met groot dankbaarheid, Here, vanmôre vir elke persoon op hierdie voorbiddingslys van ons. En elke ander persoon wat iemand nou sommer net aan dink en so in sy hart noem. Vader, U is 'n Vader wat U ontferm. U is ryk in barmhartigheid. En daarom is dit met groot vrymoedigheid wat ons hierdie mense voor U bring en vra, Here, ontferm U oor elkeen asseblief. Ons dank U daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen. Vriende, ons is vanmôre hier saam in die naam van die koning van alle konings. In ons teksgedeelte vanmôre gaan ons lees hoe God aan Jesus die naam gegee het bo alle name. Hy is verhef tot die hoogste eer, die hoogste posisie in die heelal. En dis in sy naam wat ons vanmôre hier by mekaar is. En daarom groet ek julle in die naam van God, ons Vader, Jesus, ons Verlosser en Here, en die Heilige Gees. Kom ons sing lekker saam, 'n pragtige lied wat sê, hoor jy die paas, of ons hoor die paasfeest klokke, hulle lui al van vroegdag af, hulle kondig die opstanding van die Here Jesus aan. So kom ons sing al drie versies asseblief. Filippense hoofstuk 2, Filippense 2, en ons lees daarvan vers 5 af. Donderdag aand by ons nagmaaldiens was ons tema gewees, wat sien jy? En dit het gegaan oor drie beelde van wat sien jy as jy Jesus aan die kruis sien. Party ouens het na hom gekyk soos die skrifgeleerdes en die priesterhoofde en so. Hulle het na hom gekyk en hulle het net 'n man gesien wat hulle vir hulle 'n vyand was. En hulle wou hom net doodmaak. Maar die oomblik toe Jesus sterf, toe besef die bevelvoerder van die soldate, hier was iets buitengewoon. En toe sê hy waarlik, hy was die seun van God, en hy was onskuldig. En dan die tweede gebeure is, wat sien ons, of wat gaan ons sien die dag as Jesus weer kom? Wanneer hy op die wolke kom, die tweede keer, dan kom hy as die regter.
Eerste keer het hy gekom as die verlosser. Maar wanneer hy weer kom, dan kom hy om te oordeel. En dan gaan elke knie buig en elke tong bely. Hy is die Here. En toe het ons een derde beeld gehad van Jesus as die bruidegom en sy kerk as die bruid. En die bruid wat haar voorberei gereed maak vir wanneer die bruidegom kom. Vanmôre wil ons fokus op die een saak, Jesus is die Here. Voordat ons lees, kom ons bid net so saam. Ag Vader, ons is so bevoorreg om u woord te hê, die Bybel. Dit bring vir ons die waarheid. Daar is so baie dinge in hierdie lewe wat ons van die waarheid wil wegtrek. Daar is so baie duisternis in hierdie lewe, so baie misleiding. Maar tussen dit alles is u woord vir ons die waarheid. Wie kan u ken as u uself nie aan ons openbaar nie? En in die Bybel het u aan ons openbaar. Dit beteken u het so met ons gepraat, so na ons toe afgebuig dat ons u kon leer ken. En daarvoor dank ons u. En sekerlik, Here, die hoogtepunt van die openbaring was Jesus, u seun. En u het self gesê, Here Jesus, wie u sien, sien die Vader. Want u is nes hy. Dankie dat u u self so aan ons openbaar het. En mag ons vanmôre as ons die Bybel lees en as ons met mekaar deel daaroor, mag hierdie waarheid in ons harte werklik word, Here. Nie iets wat ons net met ons kop verstaan nie, maar iets wat vir ons so waar geword het, dat het ons hele lewe bepaal. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons lees daar in Filippense 2 van vers 5 af, dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, dis nou toe hy in die hemel was, nie, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vastlem nie, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken, Jesus Christus is Here, tot eer van God die Vader. Jesus Christus is Here. Vriende, ons het al 'n vorige keer daaroor gepraat, maar hierdie woordie Here is vir ons verskriklik belangrik, want die woordie Here beteken koning van die konings. As jy nou 'n klomp konings het, dan is hulle die ouens wat in beheer is, elkeen oor sy land of oor sy plek of sy stad. Maar die Here is bokant hulle almal. Hy is koning oor al die konings. Hy is die hoogste gesag, die hoogste autoriteit wat daar is. Daar is niemand bokant hom nie. En dis wie Jesus is. En die Bybel sê vir ons in hierdie gedeelte, dis wonderlik as jy op hierdie stadium dit al besef. Maar daar is ons 'n belangrike ding, dis een ding om het met jou kop te weet, dis 'n ander ding om op grond van dit wat jy weet te reageer. En wat is die regte reaksie wanneer ons besef, hy is die Here? Die regte reaksie is om voor hom te buig en hom te dien en gehoorsaam.
As ek sê, hy is die Here, maar ek luister nie na hom nie, dan verstaan ek of nie mooi wat dit beteken as ek sê hy is die Here nie, of ek erken hom nie regtig as die Here in my lewe nie. Hierdie woordie, wil ek net so bietjie verder oor praat, daar word in Handelinge twee keer gesê dat Jesus die verlosser is. In die hele Nuwe Testament word daar 24 keer gesê, hy is die verlosser. En dis vir ons verskriklik belangrik dat hy die verlosser is, die een wat ons red. Maar wanneer ons praat oor Jesus is Here, dan word het 92 keer in Handelinge gesê. En 474 keer in die Nuwe Testament, dat hy Here is. Dit wys vir ons waar lê die gewig, né? Dit wys vir ons hoe belangrik dit is, dat ons hom moet ken as die Here, as die koning van die konings. Dit was die eerste geloofsbelijdenis van die kerk. Die eerste manier hoe hulle vir mekaar vertel het wat hulle glo is, Jesus is die Here. Dit was die kernsamenvatting van hulle geloof. En ook vir ons is dit vandag nog die waarheid, dat dit is die kern van ons geloof. Dat Jesus die Here is. Ek wil drie dingetjies praat oor wanneer Jesus die Here is. Die eerste ding gaan oor afhanklikheid. En nou lees ek daar in Jakobus 4. Jakobus sê, kom nou, julle wat sê, vandag of morgen sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lang daar bly, ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eers weet hoe julle lewe morgen sal wees nie. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en sommer weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julleself en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. Ek praat so 'n paar weke terug met my tannie. Sy bly daar in Bloemfontein en sy sê sy onthou toe hulle kinders was. Was dit algemeen om te hoor dat iemand sê, ek sal DV Pretoria toe gaan. DV beteken die hoofvalente in die jaar van ons Here as die Here wil. Sal ek so toe gaan. Of, as die Here wil, sal ons op vakantie gaan in Desember maand. Dit was algemeen geweest dat ons in alles erkenning gegee het aan die Here en aan ons afhanklikheid van hom. Wat is daar, hoor mens dit baie min. En Jakobus sê, ons moet nie hoogmoedig word nie, ons moet nie groot praat asof ons in beheer is van alles wat gebeur nie. Daar is net een wat in beheer is. Dit is die Here. Hy is in die finale instansie in beheer. En ons moet sy rol in dit alles erken. Daarom moet ons nie te gauw dinge sê en maak asof ons die beheer het oor dit alles nie. Weet julle, in hierdie wêreld word ons deesdae groot gemaak asof die doelwit is om onafhanklik te wees. En ons kyk op na mense, hoe meer onafhanklik hulle is, hoe beter dink ons, hoe groter sukses is hulle. Wat is direk teenoor dit wat die Bybel ons leer? Ons lees daar in Matteus in die bergpredikasie, die saligsprekinge, hoe Jesus ons leer en sê, salig is die, salig beteken, dit gaan goed met die mense. Geseend is die mense wat weet, hoe afhankelijk hulle van God is. Met hulle gaan het goed. Maar as ons begin dink, ons is in beheer, dan begin ons die saligheid mis. So dis die eerste gedagte, is daai afhankelijkheid van God. Die tweede gedagte gaan oor gehoorsaamheid. En Jesus self is hier aan die woord, en hy sê, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Maar net hy,
wat die wil doen van mijn Vader, wat in die hemel is. Lieve boete en sissie, om vir Jesus of vir God Here te sê, is wonderlik. En is so fantastisch as ons dit ontdek het. Maar as daai kennis nie gepaard gaan met gehoorsaamheid nie, is het leeg. En beteken dit niks. Om te weet, hy is die koning van die konings, vra, roep ons om hom te gehoorsaam. En daarom sê Jesus, hy kyk nie net na uiterlike dinge soos dit wat ons sê nie. Hy toets ons harte. Hy toets ons lewe, hy kyk na ons lewe of ons regtig lewe asof hy die koning is. En mag die Here as hy na my en na jou kyk. Manne, vroue, seuns en dogters, oupas en oumas sien wat met hulle hele hart daarop ingestel is om hom te gehoorsaam. Ek het 'n boekie gelees van Andrew Murray. Die boekie se titel is The Blessings of Obedience. En het gaan oor al die seëninge wat het vir 'n mens bring as hy aan God gehoorsaam is. Maar in daai boekie het hy so 'n eenvoudige gebed. En daai gebed is vir my altyd 'n uitdaging. Die gebed sê, Here, U kan niks vir my sê, geen opdrag vir my gee wat ek nie sal doen nie. Ja. Mag ons sulke manne en vroue wees. Derde gedagte. Jesus sê, niemand kan vir twee baase tegelijk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander een hoor, of vir die een meer oor en die ander een afskeem. Julle kan nie God en mammon dien nie. Jy moet eens sê, wat is daar dalk in jou lewe wat jou so besig maak, wat jou tyd so vol maak, wat so groot prioriteit in jou lewe geword het, dat het maak dat jy die Here afskeem? Of nie precies doen wat hy vir jou sê om te doen nie? Dan roep Jesus vanmôre na ons en sê, my liewe kind, lê daai ding af. Die Heilige Gees wat ons harte ken, hy is meesterlik daarin om sy vinger te kom lê op daai een ding wat in kompetisie is met God in my hart of in my lewe. En dit gaan altyd die een ding wees wat hy vir my vra om af te lê. Solank as wat dit in kompetisie is met die Here in my lewe, moet dit tweede kom. Moet ek kies, watter een gaan regtig eerste wees in my hart? Ek kan niks anders op gelyke vlak stel met die Here nie. Hy moet ons eerste wees. Dit is net soos die ryk jong man wat na Jesus toe gekom het of gevra het, Here, wat moet ek doen om die koninkryk te beërwe? En Jesus sê vir hom 'n klomp goed en hy sê, dit alles doen ek van kindsbeen af. En dan sê Jesus vir hom, dan kom lê hy sy vinger op die een ding wat nog in kompetisie is. En hy sê, gaan verkoop alles wat jy het en gee dit vir die armes. Want hy weet, geld is in kompetisie met God in hierdie jongman se lewe. Wat is dit dalk waaroor die Here vandag met jou praat? Ek wil graag 'n gebed vir julle wys. Ek gaan dit nou vir julle hier voorlees, maar ek het, wanneer julle by die deur uitstap, 'n blaadjie vir elkeen van julle wat daai blaadjie kan vat. Dis 'n heerskap gebed. In Engels sê ons 'n lordship prayer. En ek praat oor al die verskillende aspekte van my lewe. En in hierdie gebed kom gee ek dit net aan die Here oor. Kom ons lees dit eers saam. Here Jesus, ek erken hoe nodig ek U het en aanvaar U nou as my Here. Party moet sê opnuut, want jy het dit al gedoen. My Redder,
en verlosser. Ek nooi u om die Here en autoriteit oor my hele lewe te wees. Wees Here oor my menslike gees, my aanbidding, my gewete en geestelike insig. Wees Here oor my verstand, my gedagtes, my gesindhede, my oortuigings en my verbeelding. Wees Here van my wil, al my bedoelinge en besluite. Wees Here van my emosies en die uitdrukking van my gevoelens. Wees Here van my liggaam, my fisiese gesondheid, my krag, my sintuie, my voorkoms, dade, rus en eet. Wees Here van my ore en alles waarna ek luister. Wees Here van my oë en alles waarna ek kyk en elke kyk wat ek gee. Wees Here van my mond en elke woord wat daar uitkom. Wees Here van my hande en alles wat dit aanraak en doen. Wees Here van my voete en elke pad wat ek loop, elke standpunt wat ek inneem. Wees Here van my seksualiteit en alles wat dit beïnvloed. Wees Here van my verhoudings, my huwelik of my huwelikstaat, my gesin, my vriendskappe en Christelike gemeenskap. Wees Here van my tyd, my werk, my Christelike diens, ontspanning, slaap en drome. Wees Here van my finansies, my besittings en behoeftes. Wees Here van my planne, my ambisies en toekoms. Wees Here van die tyd en die aard van my sterwe. Dankie dat u bloed vir my gestort het om my te bevry van sonde en dat my naam in die boek van die lewe geskryf kon word. Kom en heers op 'n nuwe manier in en deur my lewe van vandag af. Amen. Vriende, ek het hierdie gebed so rukkie teruggekry en ek het dit begin gebruik in my stilte tyd. En ek wil jou uitdag op die blaadjie wat ek vir julle gee is onderaan 28 blokkies 4 weke. En ek wil jou uitdag om elke dag hierdie gebed te bid of 'n deel daarvan te bid, maar bid dit luisterend. As jy byvoorbeeld bid oor jou liggaam, oor jou gesondheid en al die goedies, terwyl jy dit bid en jy gee jou liggaam en alles aan die Here oor, luister, want hy gaan dalk vir jou in dit iets wys wat jy moet verander. Hy gaan jou skielik laat besef, ek drink te veel koek. Of ek het oefening nodig. Of wat dit ook al is. En dan skryf jy dit daarby op die blaadjie, sodat jy dit wat hy vir jou sê, kan gaan doen. En elke dag vat jy, al vat jy op een dag een van daai bedes, en jy bid dit net uit jou hart uit. En jy vra vir die Here, Here, wys my in hierdie area waaroor ek nou gebid het, waar is my lewe nie in lyn met dit wat u wil hê nie? En een belangrike rede hoekom ons dit vir tyd lank moet doen is, dit vat tyd om 'n mens se denkpatroon te verander. En ek wil so graag hê dat in my eie lewe dit so moet wees, dat die heerskappy van die Here voorop moet wees in alles wat ek sê en dink en doen. En daarom is vrae tyd. En hoe meer jy dit gaan doen, as jy dit nou vir hierdie 4 weke elke dag daarop fokus, dan begin dit deel word van hoe jy dink. Van hoe jy optree, van hoe jy besluite neem. En daarom daag ek jou uit om hierdie papier te vat en dit deel te maak van jou stilte tyd. En dit uit jou hart uit vir die Here te bid. En jy kan vir 'n wegspring miskien die hele ding deur bid. Maar die volgende keer vat jy dalk nie die eerste derde
en jy daai dag spandeer jy net op haar eerste derde. En dan is daar dalk een van daai stukkies in daai derde wat met jou praat en wat jy weet jy moet nog met die Here verder oor dit praat. Dan doen jy dit vir die volgende dag. En so werk jy deur hierdie gebed. En mag dit so wees dat wanneer die Here Jesus kom, hy nie 'n klomp mense hier sal kry wat net sê Here, Here nie. Maar mense wie se lewe regtig oorgegee is aan hom as die koning van die konings. 'N laaste gedagtetjie, hoe groter jou oorgawe is, hoe dieper gaan die geestelike vreugde, vryheid en sekuriteit wees. Die duiwel wil ons laat dink, dis moeilik en swaar ding om so oor te gee aan die Here. Weet jy dat die omgekeerde is waar? Hoe groter die oorgawe is wat jy maak, hoe dieper uit jou hart dat jy aan die Here oorgee, hoe groter word jou blydskap. Hoe groter word die sekuriteit en die vryheid wat jy beleef. En daarom daag ek jou uit, doen dit. Kom ons bid saam. Here Jesus, toe U daardie Sondagmôre uit die dood opgestaan het, was U die oorwinnaar. En toe U later opvaar na die hemel, het die Vader U die plek aan sy regterhand gegee. Hy het U die hoogste posisie, die hoogste autoriteit in die ganse heelal gegee. Die naam bo alle name. En daar kom 'n dag wat elke mens en elke wese in die hemel, op die aarde en onder die aarde sal moet die knie buig en bely. Jesus is die Here. Niemand sal daarteen kan stry nie. Ons wil nie daarteen stry nie, Here, ons weet dis waar. Maar ons moet bely dat dit nog nie altyd so sigbaar word in ons lewe nie. Ek bely voor U, Here, dat my ou sondige natuur so baie keer daarteen beklei en ek wil hê dat dinge moet gebeur soos ek wil my wil hê. Maar Here Jesus, die pad na die beste van die lewe is die pad wat U gestap het, soos ons gelees het hier in Filippense. U het Uself verneder en 'n mens geword. U was gehoorsaam aan die Vader tot op die punt waar dit U lewe gevra het, en toe U daai dag moes besluit of U sal sterf of nie, toe het U daar in die tuin van Getsemane daaroor geworstel, maar uiteindelik het U uitgeroep, Vader, nogtans nie wat ek wil nie, maar wat U wil. En U het Uself, liggaam, siel en gees, aan die Vader oorgegee. En dit was 'n swaar prys, maar op grond van dit is U uit die dood opgewek, het U opgevaar na die hemel en sit U in die ere posisie aan die regterhand van die Vader. Daarom sal elke knie voor U buig en bely en erken, U is die Here. Leer ons om U voorbeeld te volg, ons eie wil te verloon, ter wille daarvan om aan die Vader gehoorsaam te wees, om aan U gehoorsaam te wees. En U sal ons op die regte tyd ook oplig, nes die Vader met U gedoen het. Here, U het U liefde vir ons bewys aan die kruis, die hoogste bewys van liefde gebring. En op grond van dit wat U gedoen het, wil ons onsself aan U oorgee. Wil ons hê dat ons hele lewe U sal prys. Ons wil met alles wat ons het en alles wat ons is, vir U dankie sê en U naam verheerlik. En daarom roep ons vandag uit, saam met almal in die hemel, al die gelowiges wat ons al vooruit gegaan het, die hemelwesens,
Jesus is die Here. Amen. Vrienden, kom ons sing de volgende lied. Hierdie liedjie sê, hy is hier. Hy is hier. Hy is oorwinnaar oor die dood en hy is hier. Elke knie sal by elke mens erken, hy Jesus is die Heer. Kom ons sing al drie versies. Sê waar sukkel jy, wanneer jy teenoor hom herken waar jy sukkel. En dan bid julle vir mekaar daarvoor. Ek vra dat nadat ons die seën uitgespreek het, julle net weer gaan sit asseblief. Die genade van ons Here Jesus Christus het jou gekoop om syne te wees vir altyd. Die Vader roep jou om saam met hom te lewe. Want hy het jou lief met een ewige liefde. En sy gees wat in jou bly sal jou help om Godse wil te ken en te gehoorsaam al die dae van jou lewe. Amen. Ons is baie bevoorreg om ou kleintjie te mag doop vanmôre. Ons het nou net eers die uitsending gestop, omdat ons nou nie die kamera het wat daar voor kan wys nie en so.